Hier kom Julia van Rits. En hy trek toe van Breine toe. En die eerste woorde aan ons was gewees: "It is serious. It's very serious." He said, "I send you home now. Your funeral will be in 2 weeks. I can take you to theater, but I can guarantee you 30% God will struggle." Maar onmiddellike antwoord was dis I choose life. 30% is beter as niks. Maar ek wil nog goed word en sê. So ek gaan die volgende oggend nog, dit was bitter koud geweest. Hier kom die portiere ingeloop en hulle kyk en daar gaan hulle met my. Ek sê, "Maar wat gaan julle nou?" Ons gaan theater. Die emergency theater se boek vir jou, ons gaan theater toe. Terwyl ek in theater, sorry, ek die aan wat die dokter gekom was. Die maak Judy en die narkotiseer deel met mekaar. Maar dit sy op die uur, elke uur vir haar WhatsApp stuur en hoe gaan dit. Sy presies in woorde was gewees: "If we lose him, you will be the first to know." In theater toe en alles wat ek nou vertel het, is hoor sê van either die dokter af of my vriende of van Julia. Want ek het geslaap. Ek is in die oggend en ek is laat na 4 uur. Ek is uitgekom uit die theater. Deurgesloot in ICU toe en toe staan vir my en sê ek het 6 jaar in my lewe gekry. Plus haar hartklop. My niere het gaan staan. Hulle het die op die analise masjien gesit het, maar dis nog iets soos 2, 3 ure wat hy het. En terwyl ek in die theater is, haal hulle jou hart uit en jy sit hom langsam weer. Ook as jy so 'n trek die engine uit en hulle los die kar huis aan. En hulle werk aan die hart en hoe hulle werk aan is. Dit sit hier so island. En interessant is, in die ou dae het hulle van jou enkel tot jou knie oopgesny maar maar uit hom. Hoe dit dit nie. Ons het 'n klein snytjie agter jou knie en dan jou lies. En dan trek hulle jou aar uit soos 'n arboret. Jy kleer die een, kleer die een en die twee is in 'n hulle se kant. En nou is hulle klaar en oop. 2 uur nadat ek weg is by die groepie. Die kom nou kritiseer ek vir haar en hy sê, "Julie," dus ek sê, ek kan nie sê presies hoe woorde onthou nie, maar is iets in die lyn van: "The chief is sleeping and the heart is beating. You can start." So ek 2 ure gewag en jy kyk begin narkose neem nie. Na die tyd het ek gestel dat as iemand theater toe gaan oor sy hart en hy sterf op die theaterplan, is dit nie saam met nie. Hy kry beroerte. Die narkose pomp die beroerte aan. Jy kan nie die pasiënt nie uit die narkose uitkry nie, want die wors is nog geen een nie. We sien ook as hy die beroerte afval, kan ek maar nie die lampie oor die gesig gooi, oor staan. So gaan ons dit nader aan die hart terug met al hierdie mediese kleedjies wat by die nuwe R&D konnekteer aan die ou wat dit verder af kan en die reël, die mediese deel is as hulle die aorta release, met jou hart binne 2 minute begin klop, anders moet jy hier jump start. Oomblik toe daai klep afgaan en so die dokter op die blad kan neersit, die klop my hart. So is jy maar by huis toe, ag, ek is saal toe, maar ek het vir 7 dae geslaap. Die 7 dae lank is ek. Julle almal weet seker hoe die hy sweep. Jou hande is vasgemaak aan die panty bars en dis pyp by jou neus of pyp in jou mond en drugs en allemaal goeders. Maar so lê. Nou kyk ek van hierdie wêreld so rond ons kom. Daar stap 'n swart man op einde. Soos ek sê, jy net my vra die hoeveelste dag en watse dag ons, ek weet nie. Ja, wat ek daar nie. Maar daar stap 'n swart man op einde. En hy steek vas aan die kom in die cubicle en waar lê. En hy kyk vir die swan en hy loop en hy kom met hy sê, "Sorry, maar you Mr. Van Zyl?" Ek sê, "Ja." "Oh, Maruti, oh, Maruti, oh, Maruti." En wat jy weet, die Maruti, die kan ouers nie wat nie geweldig is, sê jy. Jy kan leer wees, jy kan wat is dat hier is nie. Jy het so geweldig respek dat jy kan. Maar nou kan ek nie praat nie, nou ek nou my sit kom. Why? Why? Hy sê nou, al was the I was the porter in the theater that night. Ek is hier om my kliniek op te doen. Sure. En ons het 'n weddenskap tussen mekaar gemaak. Dat jy gaan môre ons op. My gedagte was gewees, hoe skoon die tel is nou nie. En hier heb ek by julle by hierdie kan maar vir die genade is het nou wys jy dat aanhang. 'n Fisioterapeut kom by my die daar hy sê, "Kanker, vandag was ek nie loop, ek sê gaan koffie shop toe. Lekker wintie, ons gaan koffie shop toe." Ek het net so smile met om my enkels was wat gemastig geweest. Wat het so wat het. Maak dit los my. Harry en laat my bene afswaai van get up en hy sê just feel the ground. Just feel the ground. Sê ek nee, sê sê okay, kom so kom terug by die bed en dan gaan ek. Ek kom terug nee ons. En môreoggend is hy weer daar. Maak weer alles vir ons. Hy kom met 'n loopbaan nog geweet. En hy skuif die loopraam tot 10 tyd. En hy sê vir die suster, ek het manlike susters gehad. By. Bring die suurstofbottel, bring die hulle moet vertel, ek gaan jou met sy een een toe. By die drups en alle goeders. En ek het twee dreinbottels gehad. 10 liter glasbottel, die het my sy toe gekom het. Maar hulle het op die grond gestaan. Hulle het al die pap wat by my nodig gaan loop het, die simpel, nou het gewerk. Altyd my kussing onder my, en het nat opgas en my kussing sloop. Jy maak die twee bottels in die loopraam vas, en hy skuif alles om en sê, kom. Ek kom nie, wat was? Hy sê, wat was wat ek mag doen? Staan net eers vir my. Ek staan. En jy sien die duiselig met sy bene, toe hy in. Hy sê, ek kan saam nie vir hulle. Ek vat my hande nou en ek lok het, en dat ek lekker dooier is vir lewe. Kyk hierdie wêreld, het ek en hy gesels. As 'n klein kind van is hy agter my sat is, voor die oor is. Ja. Maar in elk geval, hier stap hy om en hy gaan haal 'n rooi stoel en die Here het geklik en hy sit hom nog nader as Jude is. Dit het die rooi stoel. Ons kom dalk moet daar net. Ek sê so by die bos en by. Ons op koffie shop. Hy sit. En ek vat daai raamwerk vas en ek bring hom voor die vir my eerste keer. En hierdie voete van my is oop. Dat ons nie moet ek alself te Dit My skippels kom hierdie voet bietjie vorentoe en te gee. Gaan nie tyd om. Maar ek huil snot en trane. Ek huil asof ek pak slaag gekry het. Hy skrik hom deur hom dak. Hy gaan tussen die suurstofbottel en die ontstel en hy tel my op. In die kamer toe was ek op 'n makstoel paar. Dis omtrent so by die kinale. Maar hy tel my op. En dan gaan sit jy in my stoel neer. Hy sê vir jou, "Where's the pain?" So ek don't think. Hy sê, "But why are you crying?" Ek sê dat die dankbaarheid het. Want jy besef dat jy kan loop. Kom net iets simpels soos dit, ek kan loop. Dit sê kyk, dit was net. En elke dag van daar het ek verbeter. En 'n week later loop ek uit ICU. Gister met ek sonder 'n loopraam, sonder enigiets, loop ek uit ICU. En ek mag nie alleen geloop het nie. Al wat ek vir hom opdrag gegee het is, ek kom by die bampolisie gewoon. Hy het daai vlokkies aan. Nou die loop is die hele boude uit. Hy moes langs my loop en hy moes my vlokkie vashou. En my ek kan maar nie nee, adverteer nie. Dis soos uit ons uit ICU en af met die trappe na sy gewone saadjie. Toe ons ondergrond kry daai matrone ons kan val. Dis het jy die oorplasing van ICU af. Jerry, Ons wag vir die rolstoel. Ek is klaar sê. You are in. En dit is min of meer die mediese kant van die ding. Die wonderwerk wat gebeur het. Ben gaan weer toe met die progenitieker van die verkeer. Hoeveel kere was ek theater? Het hulle van 15, 16, 17 jaar Dat ek nie theater is. Dis abnormaal om so lank in dat ek positief is. Ek het nog 'n operasie. In die stadium toe my hande nog so vasgemaak is, voel dit vir my ek val van die bed af. Ek val van die bed. Maar ek kom master om my enkels is so swaar, ek kan nie eens my enkel optel nie. My hande is vasgemaak in die paniekbaas, ek het ook niks. Ek kan nie eens my kop optel nie. Maar het voel vir my op dat die gat uit, die gat uit. Die volgende oomblik wat iemand jou geskil het, trek my en druk jou terug. Dan roep ek iemand, manneke suster, op ek sê, kom. Who's behind me? Hy sê, "Nobody is leaving me." Ek sê, "Somebody touch me." Dis dan ek you start with the crack. It's only me and you here. Dink nog niks van hier, al met hierdie kom. Hy sê ek vir haar, dit is nie nou, ons het al gebid vir 'n engel om jou te op te pas. Dis nie Bybel daar bestaan nie. Dis 'n engel om op te pas. Weg so. 2 dae later, ek dink nie nog doen. Dis my hande nou al vry en die pyp is nou al uit vir die. Wel gaan ek nou gesê dis, dan moet ek my naam ken. Hoor ek my naam sê, ek myself by u hoor. Eugene. Eugene. Ek kyk so. Frank, Frank. Sien iemand hier. Maar jy voel onmiddellik daai hitte en daai teenwoordigheid en daai is iets groter nou wat plaas vind by jou. Ek dink jy kyk voor. Die is just ek gaan weer hier doen. Die stem sê vir my in Afrikaans. Jy soos die ou by die Lieseveld praat met die manne. Ja. As jy kom vertel julle nie die volgende nie. Ek koop die bring nou. Maar dit is soos wat as jy gepraat met die toolbox van die lewe. Ek is jy insit en wat jy deur gooi. Ja, nee, wat jy gesê het is 100% waar is. Maar hoekom het jy vir jou sê daar's 'n kleine wandjie? Dis nie net drank en goed wat jy moet gooi nie. Dis onvergewensgesindheid. Dis vrees. Dit is alles wat in raak. Alle goeders. Want gaan terug en gaan sê vir jou manne, hulle moet daarvan ook ontslae raak. Dis belangrik dat hulle dit ook is wat laat. Ek sê vir jou, oké, is er maar so tweede ding. Jy het gepraat oor the Valley of the Dry Bones. Is jy dan nie sien? Jy het nie by die manne ingespring om te sê nie. Jong Christene is geneig om by die daai klomp bene daar. Die eerste been wat begin rattle. Nee, dan skree ons halleluja, my deurdraad is hierso. En nou is op weg. He says, my bed, jy nou kies. Dis my opdrag en jy doen. Hy sê, ek sê dat ek gaan sê vir hulle. Jy wag tot al die bene by mekaar is. Want jy moet stress uit. En hou aan die bid. Totdat ek my hoogwasser kan aan die Here inblaas en hy begin weer 'n soldaat word. Dan is jou deurdraad. Nee. Leer die manne dat geduldig is in my tyd. Jy doen die Wat was in stil in Engels, wat is die lang nie. Jy nou net die positief uit hierdie hele storie is, ek het met mense eers versoen wat ek jare verwag is. Ek het iemand wie ek 'n verhouding gehad het, het sterk verbeter. Ja, daar. Maar die Here was so groot en so kragtig gewees dat hy het 'n doel met my lewe. En die opdrag wat ek vir die gee het is, gaan herstel in die man se posisie in sy huisgesin. Nie in samelewing nie, nie by sy werk nie, nie by in sy gesin. Jy weet, jou jy kos opstaan as ook op Christus kom ons eie sê. Nou die dis my God, en ek sal ek in vir my kinders. Daar is soveel mense wat jou weer versoen. Daar iets. Maar dis die Here is net ons tosse. En die wat ek net vir jou wil vertel is die feit dat ons Dankie. Die woord genade, jy het nog nie genade iemand van jou nie. Ontgaat met jou. Genade is groot. Ja, maar jy moet. Dankie dat julle met my luister. Op wat julle ook bereik het.